Hallo allemaal, ik vertrouw dat het met allemaal nog goed gaat. Dit was daarom maar wonderlijk om zondag weer eredienst in die kerk te kunnen houden. Met mensen daar. Al was dit nou met maskers en al die reiniging, maar mijn hart het oorgeloop. Om net weer samen met andere gelowiges die Here te kon dien en te kon loof. Wat een voorreg. So rukkie gelede vraag Lammie vir my, wat het hierdie ding van die virus en die inperking alles aan my gedoen? Ek moet so rukkie daaroor dink. Ek gee hom toe nou my antwoord. Maar ek dink, dit is een baie goeie vraag. Ek het dit nou intussen ook al vir 'n klompie ander mense gevra. En as jy nog nie daaroor gedink het nie, vraag ek jou vandag, wat het hierdie inperking en hierdie ding van hierdie virus alles aan jou as mens, as persoon gedoen? Ook jou mens wees hier binnen. En hierdie antwoord wat sommige mense vir my gegee het, ook hulle ook hierdie vraag vra, was daar een paar mooie antwoorde. Een man in die besonder het dit so mooi raak gevat, oor hoe dit vir gelowiges werk, ek kon dit nie eers so sê nie. Ek wens ek kon. Maar dit kom daarop neer, dat dit drie dinge aan een mens gedoen het, as gelowige. Jy het in hierdie tyd opgekyk. Opgekyk na God. Jy het 'n bietjie na binne gekyk. Want jy moes. En jy het ook dan na buite gekyk. Jy sien toe mense aanvanklik nou kennis geneem met al daardie inligting gekry het van hierdie virus, wat dit alles doen aan mense daar in Asië en in Europa, hoeveel mense daarvan al dood is en doodgaan, my het dit by jou mense bykie een beangst uitgebring. Maar dit het jou laat besef dat ons is allemaal sterflik. En die mens moes een bykie ook aan jou eie situasie denk. Dat as hierdie virus nou eers hier in ons land is, dan is die kans goed dat ek die dalk ook kan kry en dalk ook kan sterf. Want hierdie virus het gemaakt dat die mens, dat die dood so bykie in jou gezig kom staan het, voor jou gezig kom staan het. Jy moes daaroor een bietjie dink. En dit het gemaakt dat jy opgekyk het. Opgekyk het na God, na jou skepper. Na die een wat van ons die lewe gee, wat het onderhou. Want hy is immers ons anker. Hy is die een wat die fondasie van ons lewe is. Hy is die een wat vir ons stuur, vir ons krag gee, wat elke tree saam met ons gee. Hierdie opkyk na God het die mens ook weer laat besef, maar omdat my tye in sy hand is, is elke dag toch immers net genade. Elke dag wat die son opkom is genade uit sy hand. En ek leef so lank as wat het hom behaag. En so het die mens as het ware weer jouself in die hande van God geplaas, nie. Ek sê maar God beskik immers toch ook in my lewe. Nie een virus nie, nie mense nie, maar God. En dit het die beangstheid uit jou hart uit weggevat, die vrede gebring, wat net God kan gee. Maar sê maar, so kan ek nou hier die pad voor hom toe loop. En van die meeste gelowiges, en ek hoop ook vir jou, het ons by die punt gekom om jou lewe weer een slag op niet aan die Here toe te wy. Daarom jou totaal en al in die hand van die Here te plaas, oor te gee. Dit het ook gemaakt dat die mens een bietjie na binnen moes kyk. Jy moes weer kyk, wie is jy? Wat is die goed wat jou gelukkig maak, wat vir jou belangrik is? Wat is die dinge wat regtig jou aandag vra en nodig het? Want die mens het ook maar gauw agtergekom, omdat jy nou maar by die huis ingeperk was, dat jy ook besig was met 'n klomp dinge, wat jou tyd en jou energie gevra, maar toe nie so belangrik was. En so het die mens weer kon bepaal, wat is die prioriteit in jou leven, wat behoort eindelijk eerst te kom, wat behoort eindelijk jou aandag en jou tyd en jou energie te vra, te kry dan ook. Maar dit het ook naartoe geleid, dat die mens
naar buiten gekyk het. Het is maar die mens wat ek is. En dit wat ek het. Hoe kan ek 'n verskil maak? Hoe kan ek verskil maak aan die mense se lewens met wie ek in aanraking kom? Mense se lewens waar God my op stuur. Met wie ek is. En met wat ek het. Maar hierdie na binne kyk en na buiten kyk, miskien volgende week 'n bietjie meer. Ek sou graag wou hê ons moet 'n bietjie stilstaan by die toewyding aan God vandag. Toewyding. Die woord toewyding beteken dat jy jou aandag, jou energie, alles toespits op 'n bepaalde saak, 'n bepaalde item, 'n persoon, wat dit ook al mag wees. Toewyding aan God beteken dat jy jou lewe, jou totale lewe, jou mens wees, op God toespits, aan God as het ware oorgee. Toewyding beteken jy sit dit so 'n bietjie een kant vir God. Jy heilig dit, dis wat dit eintlik ook beteken. So jy heilig jou lewe aan God, jy heilig dit aan God. Dis wat toewyding beteken. Jy sit eintlik jou hele lewe een kant vir God. Mens lees op 'n paar plekke in die Bybel waar die woord toewyding gebruik word. Die eerste keer wat ek dit raak gelees het waar dit in die Ou Testament voorkom, is in die boek Exodus. En dit is waar Moses met die Leviete praat. As Moses hier met die Leviete praat, dan is daar 'n bepaalde incident wat daar plaasgevind het, waarop ek nie nou wil ingaan. Maar dan sê hy daar in hoofstuk 32 vers 29, dan sê hy vir hulle, wy julle vandag aan die Here en die Here sal vir julle seën bring. Wat iets impliseer daarvan, dat wanneer jy jou aan die Here toewy, hulle ook die seën, die hand van God in hulle lewe sou ervaar. In die boek Josua, voordat die volk die beloofde land kan binnegaan, dan sê Josua vir die volk, heilig julle eers vir God, reinig, wy julle toe aan God. Dis dieselfde woord wat gebruik word. Wy julle toe aan God, heilig julle aan God. Hoekom? Want julle sal beleef dat God wonderdade vir julle gaan doen. So hier hoor 'n mens iets daarvan, dat wanneer jy jou aan God toewy, jy ook iets van die hand van God in jou lewe ervaar en beleef. Dit is amper iets dieselfde wat Jakobus vir ons skryf. Hy sê, nader tot God en hy sal tot jou nader. Paulus skryf ook oor toewyding. Hy skryf daar in hoofstuk 12 in die boek Romeine, vers 8. Hy sê, moenie in jou toewyding verslap. Bly geesdriftig en dien die Here. Kom ek en jy, juis in hierdie tyd, wy ons opnuut weer aan die Here. Gee ons self oor aan die Here. En mag jy en ek ook beleef dat die Here naby ons is en vir ons goed is. Sterkte vir die res van die week. Kyk mooi na jouself. En as die Here wil, dan praat ons volgende week weer met mekaar.